Oh ja, ons kuier vanaand saam met Chris van die Westhuizen en hy is een van die aanbieders wat Bloemhof dam aangevat het, bamboespruit. Chris, well done met die promenia wat jy aangebied het. Jy het 'n walvrag vol vis gevang. Baie geluk daarmee. Baie dankie om Werner, dis baie lekker om saam met hom te kan kuier. En ja, bamboespruit is maar 'n plek baie na in my hart. Hoekom het jy besluit om die promenia daar aan te bied? Maar Werner, ek gaan eerlik vir jou sê, ek het myself besluit hierdie jaar, weet ek, ons almal hou van hengel en ons hou van lekker hengel, maar met die finaal wat in hierdie jaar weer moontlik Bloemhof toe gaan, het ek besluit, kom ons hou soveel as moontlik by Bloemhof, daar's baie hengelaars daai kant wat nie soveel events kan bywoon by die Valdam of die plekke hier naby nie. En ek het sê, weet jy wat, vir een keer 'n maand ry ek Bloemhof toe en ek gaan hengel lekker en hopelik het ek 'n groot crowd wat dit saam met my wil doen. Het lyk vir my dat dit gaan definitief waar wees en dis ook nie miskien Bloemhof nie, dis definitief Bloemhof by die sloop, die water is klaar geboek, alles is reg, ons het daai hele oor vir daai spanne kompetisie, die Promenia semi-final, die finaal, so ons hoop ons gaan lekker vang daar. Nou ja, jy is ook nie net 'n goeie aanbieder gewees nie, jy was ook 'n goeie hengelaar, jy het al twee daar baie goed gedoen, een dag jou zone gewen, ander dag net gemis. Chris Noord het jou bietjie uitgestof met gewig. Hy was die super man op die dag. Yes. So ek het die Saterdag kon ek daar in my zone wen met 28 vis vir so net onder 35 kilos. En ja, Chris Noordman was in tweede, so ek was net agter my die Saterdag want ons het langs mekaar gesit. En die Sondag toe ons pen, toe sit ons weer reg langs mekaar, maar ons sit toe heel wat dieper in die zone in. En ons het gesien die Saterdag het daar definitief groter vis uitgekom, so ons het al twee 'n definitiewe plan gehad en aan die einde van Sondag het ons al twee 30 vis gehad, ek het 72 kilos gehad, hy het 81 gehad, so well done, hy het 'n goeie fight opgesit, ja. Uitstekend, ek sien die top 5 het oor 1000 punte gehad elkeen, so dit was uitstekend. Nou ja, ek gaan die top 10 van Werner, excuse. Net om vir hom te sê, in die top 10 was daar 9 van die hengelaars wat oor 1000 vangste punte gemaak het. Al dis uitstekend, baie goed. Dis great, ek wil kyk of hierdie jaar een van hulle by Bamboes saam met julle kan hengel. Asseblief, oom is welkom, dit sal fantasties wees. En dan gaan ek het feeder doen, feeder, method feeder, want het voldoen aan papgooi standaarde. 100%. Ek kan hengel. Dis heeltemal reg, daar is nie fout nie, oom. Chris, ek wil gou vir jou 'n paar vragies vra en hulle gaan net so vinnig wees. Oké, okay, ons gesels ook met Gerard Brits en Chris Noordman, ook twee van die manne wat uitstekend gehengel het. Natuurlik, Gerard het ook een van die dae gewen, uitsonderlik gehengel, 30 vis, 35 kilogram, en op die tweede dag, tweede plek overal, tweede dag, 48 vis, 65 kilogram. Chris Noordman natuurlik, hy was hy ook minder vis gevang het, maar hy het daai groot visse gevang. So, sak van oor die 80 kilogram, ongelooflike sakke vir Bloemhof. So, ek wil gou by julle eerstens, welkom manne, welkom op Vol Anglers Live. Baie dankie om. Baie dankie om Werner. Eerste vraag, afstand. Om Werner, ek het die Saterdag, het ek die oggend begin op 45 meter hengel. Ek het letterlik een stok gegooi daar, die ander het ek gehengel vir babers en ek het daai babersstok 4 keer gegooi sonder om suksesvol te wees. Toe besluit ek om al twee stokke kort te hengel en te fokus op dit. Ek het toe die visie stil raak, het ek 5 meter geskuif na 50 en ek het die dag klaar gemaak op 55 met al twee stokke. En die Sondag het ek die oggend so begin op 50 meter met al twee somme van die oordag of hard gehengel daar. En toe ek sien Chris Noordman vang hy groter vis bietjie verder, toe skuif ek die stok 80 meter toe en dis waar ek klaar gemaak het met al twee op 80 meter. Eerstens, Gerrit. Afstand? Oom 40, 45 meter. Lekker naby. Om Werner, ek het gehengel 85, 75. Voer en aas? Voer, daar is niks anders as SVB se nuwe, die extreme, die super fine. Die voer is vir my regtig fenomenaal. Hy het bietjie meer gewig omdat hy fyner gemaal is en my is bitter sag. So as jy daai ding mix en lekker fluffy aanmaak, hy val ongelooflik blis hy en dit is vir my 'n fantastiese voer. In terme van aas het ek letterlik die Sondag aangegaan waar ek die Saterdag gestop het. Dis 'n harde geel float op die onderste hoekie, 'n wit gumtree oesertjie van Supercast op die boonste hoek
chop chop paraby of chop chop en sniper? Kariba wurmpie onder saam met 'n Dracula fluitie en 'n sagte geel fluitie bo. Ek het gehengel 'n garlic oozer saam met karibaitjie of 'n springwurm en net gewone paraby legend op die bol. Is interessant dat daai vleisasie so deur gekom het. Wel gedaan julle. Okay, tipe strop en hoe groot is? Rietvleisstroppe al twee, redelike kort skaggie. Ek sou sê seker so 20 cm lank skaggie en die hoeke was bek nommer 2 hoekies gewees. Oom, ek het springs gevang en toe het ek later rietvlei toe gegaan, maar ek het agtergekom die springs het vir my beter gewerk en dan het ek nommer 2 hoekies gebruik. Oom Werner, ek het gehengel met 'n gewone rietvlei met 'n 1.5 sinkertjie met 'n ek het gewissel tussen 'n nommer 2 hoekie en 'n nommer 1 hoekie. Ek het maar so tussen die twee gespeel. Gerard, een kol of het jy geskei? Oom, ek het een kol gevang Saterdag en toe het ek twee kolle gevang Sondag omdat die vis stil geraak het, het ek maar net weer 'n kol bietjie verder 5 meter verder gemaak. Chris, ek het op die 75 het ek gestiek en ek het geëindig op 85, 75 en ek het daar gebly. Ek het nie rond geskuif die middag rondom dit nie. Net so 'n ander vraagie vir julle albei eintlik. Was die diepte wat julle gehengel, ek praat nie van die afstand nie, was die diepte belangrik of het julle net 'n spesifieke afstand gegooi of het julle probeer om 'n spesifieke diepte te vind? Oom, ek het afstande het ek vooraf gekry by mense, maar dit het nie gewerk nie. Toe ek agtergekom, ons is besig om oor die vis te gooi. Toe ek korter afstand deur die 40 meter gegooi, toe ek binne 2 minute, toe ek in die vis en toe ek die Sondag ook toe nou so gevang. Ek het vroeg die oggende, ek het beide dae het ek redelik gesukkel in die oggende, so ek kon net nie die vis op die korter afstande kry soos die al die ouens om my nie en ek het toe net besluit ek gaan die dieper afstande hengel. Dit het wel minder vis gegee, maar definitief kwaliteit vis. So dis die rede hoekom ek op 'n dieper afstand geëindig het. Jy het klaar gesê een kol of skuif en jy het gesê jy moes bietjie skuif en toe maak jy klaar op daai spesifieke kol, so ek het daai antwoord. Nou wat het die verskil gemaak? Oom Werner, ek dink regtig as jy gaan kyk na dit kan noem. Jy moet vir my een ding sê. Net een ding. Wat is die enkele ding? Absoluut akkuraatheid, oom. Absolute akkuraatheid. As jy gaan kyk na al die ouens wat in die verlede gepresteer het op bamboe spruit, daai akkuraatheid is van kardinale belang om seker te maak daai stok is kol na kol op dieselfde afstand, want 'n Marjon Koster het my dit geleer dat as jy daai vis trek daar, hoe meer kos jy op daai kol sit, hoe vinniger en meer aktief raak die vis. Daar so akkuraatheid is seker van die mees kardinale belang op daai oewer. Gerard, een ding wat 'n groot verskil gemaak het vir jou? Oom, ek het elke bol wat ek gegooi het, het ek in vlaapoeier gesit en dit het ook gehelp want dit was warm en die wind het gewaai sodat my bol wat nou daar hang reg staan nie vinnig droog word nie. Dan help dit om as sodra jy klaar gemaak het om sommer klaar in die vlaat te skit, dan ek het agtergekom dit werk nogal en ek het elke bol so gemaak. Oom Werner, ek moet vir hom sê ek akkuraatheid het vir my definitief 'n verskil gemaak omdat ek al twee dae moes opvang speel. Omdat ek nie in die oggende vis kon kry nie, het ek hoe akkurater ek dit op my kol neersit, hoe vinniger die vis geëet. As jy dit moet oordoen, wat sal jy anders doen? Jo, oom, as ek Saterdag moes oordoen, sou ek beslis die baberstok nie so baie kere gegooi het om te traai van daai groot snorre vang nie. Ek sou vroeër begin het om hom korter te hengel en die Sondag dink ek die enigste ding wat ek kon anders doen was om een van my stokke bietjie vroeër na die dieper water toe te skuif en te probeer daai groot kaaps kry. Wat sal jy verander as jy dit môre weer moet oordoen? Sarah. Kom ek sou vroeër ekstra afstand gekies het. Ek het stil geraak toe ek net een afstand vang. So ek sou 'n bietjie vroeër daai besluit gemaak het om vroeër te skuif. Hoewel om Werner om te begin sal ek definitief vroeër begin vis, moet begin vis vang, maar ek sal 'n korter game agter mekaar moet sit dat ek getalle in die net kan kry. En dan sal ek definitief op die langstok die groter vis vang.
Chris, baie baie dankie. Uitstekend, goeie prestasie en wel dan met die aanbied daar. Ek hoop ons gaan nog 'n klompie goeie Promania sien. Ons wag vir die dag wat julle 1500 en 2000 punte begin kry by Bamboos. Baie baie dankie aan Werner. Baie dankie aan Supercast, dankie aan Sensation en aan julle dat julle vir ons al hierdie platforms moontlik maak. Dit is vir ons as hengelaars en as hosts 'n absolute voorreg om te kan weet ons het ergens 'n trefkrag van mense wat dit raak sien. Dit is 'n absolute voorreg. Onthou ook vir die Promanias van hierdie jaar, ons het gesê dat ons wil 'n bietjie alternatiewe goed doen. So ja. Middag aand sessie of something like that by Bamboos is altyd 'n opsie, né? Ek het 'n ding oopgestel, 'n voting poll oopgestel op die Superwens groep. Met betrekking tot 'n 3 dae kompetisie, 'n triple kompetisie wat Paasnaweek gaan plaasvind en die belangstelling is so groot dat ek klaar die water geboek het. So Paasnaweek is daar 3 dae na mekaar, Vrydag, Saterdag en Sondag Promania aan by Bamboo Spruit weer 'n keer. Wonderlik, julle moet dit geniet. Baie dankie vir jou saamkuier. Dankie en Werner, ek waardeer julle lekker aand. Al julle twee, dit was uitstekende prestasie. Julle het baie goed gedoen. Dis baie interessant om te hoor van die afstande storie. In my boeke is Bloemhof nog altyd of spesifiek Bamboos 'n tegniese venue met betrekking tot diepte en maak sulke walletjies af en as ek hengel, soek ek altyd 'n spesifieke diepte, nie noodwendige afstand nie, want op een plek kan jy op 25 meter kan jy 8 meter kry en op 'n ander plek is 8 meter op 45 of 50 meter. Ek soek maar altyd die spesifieke diepte. Maar baie dankie dat julle met ons lesers en ons kykers gedeel het, ontwaardeer dit en sterkte vir die res van die jaar. Ek sien julle manne lê sommer baie goed op die rankings, so well done. Ons hoop om julle te sien daar in die top rankings tot by die finaal wat natuurlik in November by die Sloop en Bloemhof is. Baie dankie om werk.